is terug. So ek het hulle klaar uitgesaai op boeremeisie, hier so op boeremeisie, ek het bietjie so bybelstudie gedoen. En toe het ek op boeremeisie bybelstudie uitgesaai. En toe het ek op Kobaai vetnooi uitgesaai. En ek is lus om vir julle 'n storie te vertel vanaand. Iets wat niks met bybelstudie uit te maak het. So ek wil vir julle ietsie vertel en ek is baie opgewonde om hierdie storie vir julle te vertel. Soos ek sê, hierdie is nie die bybelstudie video nie. Hy is klaar uitgesaai. Hy is so halfuur terug is hy al klaar. Kobaai vetnooi se video is klaar, die boeremeisie bybelstudie se video is klaar. Maar ek wil vir julle 'n storie vertel. Vir die van julle wat nou my gevolg het op Kobaai vetnooi, het nou net die storie gehoor en ek gaan hom nou vir julle ook vertel. Ek wil net gou 'n bietjie water drink. Hier is die storie, ok? As jy my gevolg het op Facebook tot nou toe, sal jy weet dat ek besig is om 'n transformasie te ondergaan. En dat iets baie spesiaal gebeur vandag. Nou, toe ek en my man by mekaar gekom het, het hy vir my 'n trouring gegee. OK. Hier is my trouring julle. Ek gaan nou net kyk of julle hom kan sien, of ek kan fokus, miskien net daar heeltemal nie. Ons kyk of hy so sal fokus, daar's hy. So daar's die trouring. Sien julle? En hy het 'n ringetjie vir my gegee met die belofte dat hy verbond voor God sal sluit om my altyd te eer en my te lief te hê soos Christus die kerk liefhet. Hy het my beloof dat hy my altyd goed sal oppas ten spyte van enigiets. En ons is nou al vir 5 jaar getroud. En aan die begin, toe ons mekaar net gevind het, was ons nie maar okay, nê? Ons was gelukkig met mekaar gewees. En ons albei het baie gewig opgetel toe ons net na ons troue. Soveel so dat my trouring nie meer gepas het nie, glad nie meer gepas het nie. En dit was my baie hartseer gewees, dat met my trouring nie meer vir my pas nie. Dit was my teken gewees dat elke keer as ek hom afkyk en ek sien op hom, dan weet ek, my man is lief vir my. Hy het hierdie ringetjie op my hand, op my vinger gesit, dat, met die belofte dat hy my vir ewig sal lief hê. En hy het my gevra, uit miljoene ander vrouens uit, om sy vrou te wees. Dit is ongelooflik spesiaal, vir alles jy my agtergrond ken. Wat alles in my verlede gebeur het. Sleef weet hoekom dit so super spesiaal is dat my man my gekies het nog steeds om lief te hê en met my te trou. En dat God vir my iemand so wonderlik soos Lukas gegee het, is vir my 'n absolute wonderwerk. En so ja, my man het baie diep waters met my gestap. Daar was een aand gewees wat ek in die hospitaal beland het, wat ek my polse gesny het jare terug. Dit was so ek dink is miskien 5 of 7 jaar terug wat dit gebeur het, wat ek absoluut moedeloos was. Ek was moeg. Ek het blackouts gekry, my medikasie het gebots. En dit is wat gebeur het. En hy het my hospitaal toe gejaag en hy was langs my bed. En hy het vir my gesê, ek is so lief vir jou. Ek is so lief vir jou. En hy het my opgepas. Hy het my opgepas en hy het my lief gehad. Het jy al daai gesegde gehoor van, he loved me back to life? Dis presies wat my man gedoen het. Hy het my geleer van Jesus. Hy het my geleer dat God is lief vir my. Ongeag wat gebeur het, is God lief vir my. En so, met die tyd, het ek vet geword. En nou het die gewig het opgetel. En ek kon nie meer my trouring dra nie. My trouring was net die simbool van ons liefde wat in my hand was. Kon ek nie meer dra nie, julle. Dit het so erg geraak dat ek hom nie eers oor my tweede lid van my vinger kon kry nie. So vet het ek geword. En ek nie te lank terug nie. By 2 maande terug het ek 'n video hier op Boeremeisie gesit wat ek 144.8 of so iets geweeg het. Sê maar 145 kg geweeg het, reg? En my trouring het intussen weggeraak. En ek het verskriklik hartseer gewees. En vanaand het 'n wonderwerkie gebeur. My man het my trouring in my dogtertjie se kas gekry. Sy het seker met hom gespeel en hom toe gevat en in 'n kas gesit en sy het hom uitgehaal uit die kas uit.
en die trouring vir my in my hand kom gee. En vir 'n oomblik, en ek is nou al vir amper 2 maande op hierdie Kobay Fit nooi dieet wat eers dit het eers begin met iemand anders se dieet wat net nie vir my gewerk het nie. En toe het Kobay Fit nooi te doen. En Kobay Fit nooi se dieet is absoluut fantasties vir my gewees sover. Ek raak nie regtig honger nie. Ek kry dit reg om hierdie dieet te volg, vir die eetplan te volg. Dit is maklik om hierdie eetplan te volg want jy voel nooit honger nie. En in elk geval en hy sit hierdie ring in my hand vanaand. Sit hy in my hand vanaand. En ek dink vir myself, ek wens ek kan hierdie ringetjie weer aansit. Jy weet, ek wens net ek kan hierdie simbool van ons liefde weer op my hand dra. En ek jy weet, my toets my speel mos nou maar net. Dis mos myne. En hy gly oor my eerste lid van my vinger en hy gly oor my tweede lid van my vinger sonder om eers te sukkel julle. Het hy nou oor my vinger geglip en hy het net eenvoudig, het hy net maklik aangegaan, sonder om iets op te smeer of enigiets soos dit, het hy net oor my vinger geglip en hy pas. En die rede daarvoor is, kyk, daar sit hy, my ring pas weer op my vinger. Die simbool van my en my man se liefde is weer op my hand en dis fantasties. Weer terug op my hand. En hy sit nie so styf nie. Hy voel nie of hy bloedsomloop gaan doodmaak nie. Hy sit net absoluut pragtig. Ek is trots op hierdie ring vanaand weer om hom te kan dra. Ek is trots daarop my man se vrou te kan wees. Ek is trots daarop dat ons 'n verbond met God gesluit het en dit staan nog steeds vandag. En dat ek die simbool op my hand weer kan dra is my ongelooflik belangrik. So ek wil vir julle sê Kobay Fit Nooi werk regtig. Dit is nie net nog 'n storie nie. Dit werk regtig julle. En die lewensplan is beskikbaar. Nou wat daar gebeur is, dit is Christelike berading plus gesondheidskonsultant plus 'n gesonde eetplan. En 'n bietjie oefening, gesonde kos en Jesus het nooit skade gedoen nie. Inteendeel, dit doen net goed. Hier sit ek vandag reg. En môre as julle wil sien hoeveel Sondag weeg ek in en as julle wil sien hoeveel ek totaal verloor in 2 maande se tyd skakel in op Kobay Fit Nooi en gaan loer daar Sondagoggend. Ek maak dit daar so publiek Sondagoggend. Ek is so trots op myself en ek is so trots om deel te wees van hierdie Kobay Fit Nooi groepie meisies en mag dit nog baie mense se lewens verander. Mag Kobay Fit Nooi jou lewe ook verander as jy daar sit en jy wonder en jy weet nie hoe om uit jou depressie uit te kom en uit jou vet uit te kom nie, dan is Kobay Fit Nooi die plek vir jou. Dit is die een eetplan wat sal werk. Ek waarborg jou dit. Ek waarborg jou Kobay Fit Nooi sal werk. Nou ja, ek gaan nou eers 'n bietjie na my ring kyk vanaand en verder skyn. Ek voel omtrent of ek gloei vanaand nou elke keer as ek daarna kyk. Want ek weet I've done it en ek weet daar gaan nog baie gewig afkom. Nou ja, tot dan verder. Ons sien julle weer sien as julle die groepie wil gaan join. Dis Kobay Fit Nooi groepie op Facebook Fit Nooi met 1 O en ek sien julle daai kant. Dit sal lekker wees om met julle daar te gesels verder. Lekker slaap boere meisies en onthou, ek is ongelooflik dankbaar dat julle almal my volg elke aand. Laat die hartklies vlieg. Totsiens.